Ek sien so buite een van Australië se grootste internasionale lughawens. Nou, dit is wel bekend dat Australië se internasionale grensbeleid ten opsigte van die pandemie van die strengste in die wêreld is. Voor vandag was Novak Djokovic weggewys deur Australië se grenskontrole nadat hy die nag in Melbourne se lughawe moes spandeer. Heel waarskynlik gaan hy nie toegelaat word om in die Australiese tennis ope deel te neem nie. Voor sy aankoms in Melbourne het Djokovic mediese vrystelling van inenting teen COVID deur Victoria se staatsregering gekry. Inenting is andersins verpligtend vir deelname aan die toernooi. Op die basis van sy vrystelling het Djokovic in Melbourne geland, net om deur die federale regering weggekeer te word. But he'll be treated no different to anyone else, and my view is he should be treated no different to anyone else. Australië se streng grensbeheer het natuurlik meer as net professionele tennisspelers beïnvloed. Menige Suid-Afrikaners het familie reg oor die wêreld en die met familie in Australië kon hulle vir bykans 2 jaar nie sien. Net so Suid-Afrikaners moet alle ander spelers van volledige inenting bewys lewer voordat hulle Australië binnegelaat kan word. Tog was daar uitsonderings. Die Tsjechiese speler Renata Vorakova het 'n maand gelede in Australië aangekom op grond van mediese vrystelling omdat sy reeds COVID onder lede gehad het. Maar haar visa is nou ook gekanselleer. Djokovic het die afgelope 2 jaar dikwels geweier om in die openbaar te verklaar of hy ingeënt is of nie en het op sosiale media kritiek uitgespreek teenoor verpligte inenting vir spelers. Die konflik tussen die interne staat en die federale regering van Australië word deels veroorsaak deur die verskillende politieke partye in beheer van elkeen. Daar word ook beweer dat die besluit rondom Djokovic se toelating in die land gedryf word deur 'n federale party wat politieke punte wil wen vanweë hulle pandemiebeleid om Australië veilig te hou vir sy inwoners. Intussen word die interne onderonsie weer klink deur protes van die Serviese regering en Serviese gemeenskap wat in Melbourne woon, omdat hulle verontwaardig is dat hulle tennisster deur Australië onregverdig geteister word. Die driekantige diplomatiese argument skep 'n ongemaklike presedent vir hoe die heropening van die wêreld gaan lyk. Leiers oral oor die wêreld herhaal die idee dat die mensdom gaan moet leer om saam met die virus te leef. Maar solank as individue, state en buitelandse regerings selfs effens verskil op wat dit werklik beteken, lyk die pad uit die pandemie ongelyk en uitgereik. Nuuspod, onbevange, onbegrens, onbevooroordeeld.